Matteus 10 vers 39 sê: Hy wat sy lewe wil behou, sal dit verloor, en hy wat sy lewe ter wille van my verloor, sal dit vind. Een van die belangrikste keuses wat ons maak is: hoe sal ek leef? Sal ek vir myself leef? Sal ek net leef om die dinge van hierdie wêreld te kry? As dit al is waarna jy soek, mag jy dit kry, maar Jesus sê dat jy jou lewe sal verloor. Sterk woorde inderdaad. Jesus roep my en jou, sy disippels, tot 'n lewe van opoffering. As ons nie bereid is om ons lewens in diens van die Here en sy koninkryk te gee nie, dan verklaar Jesus dat ons hom nie werklik volg nie. Daardie opoffering is egter nie 'n bron van pyn en hartseer soos wat wêreldse mense dit dalk sal sien nie, maar dit is eerder die keuse wat tot lewe lei. Slegs Jesus kan jou ewige bestemming verseker. Wanneer jy jou lewe in opoffering vir hom gee, is dit 'n bewys dat jy inderdaad sy disipel is. Hy beloof dat jy die ewige lewe in hom sal vind. Wat is daardie belofte vir jou werd? Die Here sê vir jou: kies die lewe. Durf om die dinge van die aarde op te offer deur God se genade die vreugde van die hemel te verkry. In die dae wat voorlê, vra jouself af: wat het ek ter wille van Christus verloor? Watter opoffering het ek gemaak? Deur die krag van God se Gees wat in jou werk, kies om jou kosbaarste besittings, jou wêreldse verhoudings, enige iets op te offer ter wille van Jesus, jou verlosser en koning, en jou liefdevolle diens aan hom. Here, as dit kom by die skrif, is ek so afhanklik van U. Gee my elke dag die krag en wysheid om die regte keuses te maak en U te ken en U te behaag. Ek bid dit in Jesus se naam. Amen.